Gedurig oor alles bekommerd en veroorsaak al daardie bekommernisse nog dat jy boonop gespanne voel en angstig voel, dan is hierdie video vir jou. So eerstens moet jy begin bewus word van hoeveel jy in werklikheid bekommerd is. Nou baie mense is nie bewus van hoeveel tyd in hulle gedagtes besig is met hulle bekommernisse nie en dan verstaan hulle nie hoekom hulle by op en af gaan of hoekom hulle angs so hoog is nie. Om gedurig bekommerd te wees kan emosies soos hartseer, ongelukkigheid, angstigheid en teneergedruktheid veroorsaak. En gewoonlik omdat ons so gefokus is op wat die ergste is wat kan gebeur. En dan is dit al daardie wat as gedagtes omtrent die toekoms. So vra jouself dit: is dit 'n werklike situasie waaroor ek moet bekommerd wees? Of is dit iets wat ek nou vir my verbeelding sien in die toekoms? Nou, 85% van die dinge waaroor ons bekommerd is, is dinge wat nie eers gebeur nie. So, as dit iets is wat 'n huidige probleem is, neem die aksie wat nodig is om daardie probleem op te los. Maar wanneer dit iets in die toekoms is, bring jou terug in die hier en nou en kyk die volgende video oor wat jy dan moet doen.